Goeiedag Potchefstroom en welkom bij hierdie weekse episode van die Bulk Bulletin in samenwerking met Cachet Park CID en die Potchefstroom Herald. Ek het die voorreg om met een Bulk legende te gesels vandag. Bertus Els, baie welkom hier bij ons. Elsie, Nelly, dankie. Lekker om hier te wees. Yes. Bertus, nou jy is al vir baie jare lang die bestuurder van die alombekende Akker Koffiehuis, net die oorkant ons container. Bertus, vertel my in al die jare wat jy nou al deel is van die, van Potch en van die Bult, hoe lang is daai hoeveelheid jare wat jy nou al hier is? Ek is gebore in Potch, so ek is my lewe lang nog in Potch. Ek was op Potch in die skool gewees, ek het hier geswat, ek was een rukkie weg, maar ek is nou voluit by die Akker terug van 2009 af, so ons trek nou 12 jaar. Wat jy by die Akker oorkant is? Ja, wat by die Akker is, wat ek die Akker het. So ek is al lank hier, ek is deur die ou Potch, deur die vorige fase waarin alles was, met hoe dinge nou gaan, ek is al lank hier. Ja. En Bertus, ek min in hierdie 12 jaar, moes jy een paar dinge gesien het op die Bult. Ek dink jy was in een bevoorregte positie om die Bult in sy volle ou glorie te sien, maar jy het ook eerstens beleef hoe die Bult achteruit gaan en hoe dinge begin skeefloop. En wat was tekens wat jou laat besef het, indien daar nie dringend ingegryp word nie, gaan die bil die volgende heelbrau word? Ek dink, toe ek een student was en toe ek op school was, ek dink dit was die gloriejare gewees van die bil. Nie noodwendig van 2009 af, nee, ek praat nog van 10 jaar voor dit. Ek onthou, ek is een laaitie, laarskool, het ons by die fietsen gery en kom alles by die Romeis koop. So. Daar waar die selfoonwinkels en die pizzawinkel nou is, onder Texas, of jy het een binnenband van jou fiets gaan koop om die draai daar na Ocean Basket se kant toe. Lekker. Dit was toe een veilige omgeving gewees. Ek onthou as 'n student hoe ons hier in die park gekuier het. Jy kon touchie speel of sommer dit daar wees. Dit was veilig gewees. Maar in my studentenjare was die Bult een veilige plek gewees. Dit was een mooi omgeving, daar was tuine, dit was skoon, dit was veilig, daar was nice winkels gewees. Ja. En ergens na dit het dit stelselmatig, dink ek, bietjie begin agteruit gaan. Okay. Wat die rede is daarvoor is voor my tyd, ek kan dit nie sê nie. 2009, toe ek op die Bult aangekom het, was dit nog goed. Daar was interessante winkels op die Bult gewees, daar was een baie grote verskeidenheid gewees as waaraan nou is. Daar was een ander type lewe, daar was een ander type vibe gewees as waaraan nou is. Dit was amper soos een klein dorpie gewees. Jy het kleerwinkeltjies gehad en boutiques en kunstgalerijtjies. Dit was iets van alles gewees. Dit was nie net 80% dieselfde as wat dit nou is. En ek dink oor die jare saam, Ek het nog redelijk goed getref in die begin. Ja. Ek persoonlik dink een groot draaipunt was gewees toe Aardklop weggeskuif het van die Bult. Okay. Ek dink positieve en negatieve dinge, dit gaan nie nou oor Aardklop nie, maar ek dink die finansiële inspuiting wat Aardklop in die Bult ingesit het. Verseker. Die Bult direct, nie die groter post, direct die Bult. Ja. Baie van die klein winkelkies het hulle het hulle spasies uitverhuur aan kunstgalerije vir die week. En daar het geweet wat sy verkoop het hierdie jaar is, en het geweet uit sy stil maanden, maar Aardklop se uitverhuur geld draam deur. En toe Aardklop wegskuif, het hulle nie meer die cash boost wat hulle gehad het om hulle die stil maanden te krijgen. Toe begin baie van die klein winkelkies weggaan, die boutiques en die klerenwinkelkies, die geskenkwinkels en die klein plekjes. En dit het plek gemaakt vir een paar ander winkels wat nie noodwendig so positief tot die hele vibe van die Bult is, tot die hele atmosfeer, tot die hele bijdraande factor van hoe kom ons op Bult toekom. En ek dink dinge daar begin achteruit gaan, redelijk vinnig. Die karwagte, die straatkinders, die smouse, die ons wat nader aan tyd openlik, ek wil die studenten is hier, die dwellings, hulle hoef nie meer in die middendorp te gaan. Nee, als is hier beskikbaar. Te gaan dwellings koop nie, hulle kom koop met die. Okay. Dit maak sin, dis waar die mens is, dis waar die studenten is, dis waar die mark is. Ja. Dis waar die onwettighede gebeur het. Ja. Maar dankie toch, dat ons nou al vir 2 jaar die CID hier by ons aan die gang het en
probeer om een verschil te maken. Nou, ik weet al was voor in al een paar projecten om te proberen een verschil te maken enzovoorts, maar wat zal jij zeggen? Is die succes van die CID? Hoe kom krijg die CID dat recht om, ik meen, ons is nog niet voor ons naast en wij wil wees nie, maar ons is al mijlen voor waar ons 2 jaar terug was. Wat denk jij is die succes van die CID? Vorige projecten wat daarmee probeer is en geëxperimenteer is, is alles dingen wat is meestal bulteienaars, bezigheidseienaars wat betrokken was bij die goed en probeer het om een verschil te maken. Maar jy krijg nie, dieselfde as die CID, jy krijg nie inkoop van allemaal af. Ja. En om jou groepie waaruit jy die groepie bezorgd is, waaruit jy probeer om die ding te maak werk, so klein is, is het nooit een volhoudbare ding geweest. Die geld was net nie genoeg. Yes. Die inkoop van die bredere publiek was nie daar. Ja. Jy het die rolspelers soos die municipaliteit en die politie en die brandweer en die universiteit betrokken. So die succes van wat die CID maak werk is dat die universiteit dit anker. Dis op hulle voorstoel. Hulle moes begin verantwoordelikheid vat vir wat gebeur met hulle studente op hulle voorstoel. Ja. Dit is buiten die campusgronde, maar het grens daar. Ja. Jy kan nie skouers optrek en sê dit is, dat is niet ons probleem nie. Ja, want dat sê eindelijk studenten kan net op campus bewegen, niet buiten campus. Dit is juist wat Potch wil lekker maak. Die feit dat die studenten op die groter bultgedeelte kan wees en steeds voel jy is deel van die studentengemeenskap. Yes. Is nie verspreid hierdoor. Ja. So die universiteitse inkoop in die hele ding en alles wat dit daarmee, die gewicht wat dit dra, ja. Denk ek in die verskil met hierdie ding. Baie beslis. Julle so daar het julle dit uit die perdse bek uit. Ek doen sommer vandag weer beroep op elkeen wat in ons gebied bly, wat nog nie bydra nie. Word deel, koop in ons projek en kom ons kry weer die bult, soos wat Bertus praat van 20 jaar terug. Dankie vir almal wat reeds lid is, dankie vir die pik, dankie vir JB Marks. Ons waardeer elkeen van julle. Lekker week, ons gesels volgende week.